maar in. Skink die wijn, kom ons begin. Die kos is op die tafel. Kos is op die tafel. Welkom bij Kos is op die tafel. En vanavond maak ons die lekkerste puddings. Ek gaan vir julle wys hoe om 'n sagepudding te maak en 'n groot, groot gunsteling malva pudding. Ou traditionele gunstelinge, dis wat ons gaan maak. Die puddings, nie die pudding. Ons twee nie. En dan gaan ek 'n bietjie rondrol op die tafel. So, ons gaan begin. Vir die sagepudding het ons nodig 750 ml melk, 15 ml botter, 75 ml suiker, 6 eiers, 125 ml sagu, 'n knypie sout en 70 ml appelkooskomfyt. Sagepudding is nogal 'n tydsame proses. Dis nie 'n ding wat jy kan jaag nie. Maar as ek vir julle sommer raad kan gee vroeg, is kook hom stadig. So, Etienne, sit vir ons aan asseblief daar. Dan gaan ek so lank ons melk ingooi. En om, jy kan laat hy so lank begin kook. En ek gaan sommer nou al net 'n knypie sout ingooi daai. En dan gaan ek ons botter ook bysit hierso. Ek gaan my die sagu ook insit sodat hy sommer saam in die melk warm word. Wat ek moet sagu doen omdat hy so lank kook. Want jy kan hom nie, dit is nie 'n ding wat jy kan aanjaag nie, dan brand hy. Is ek gooi 'n bietjie water op die sagu. Koue water nê. Ja, wie wat as jy warm water opgooi en glo my ek het dit al gedoen, dan kan jy 'n brug otjiwironge toe bou met hom omdat hy klou daar aan mekaar vas. Want onthou dis sisal wat jy koop. Ja. So, gewone kraanwater, koue water. Jy bedek hom letterlik net en laat staan hom so vir 'n halfuur na 'n uur toe. En dis maar basies net om te laat uitswel. Wat uitswel en dan kook hy 'n klein bietjie vinniger. Die groot ding met sagu is jy moet hom die hele tyd roer. Jy moet hom roer, so maak hom laat jou melk begin kook en dan verlaag jy jou hitte en dan roer jy maar net die hele tyd. Roer hom. Totdat hy gaar is. Ons het as kinders altyd gepraat van padda eiertjies. Ja. Ja. Het jy groot geword met sagu? Want ken sagu, ek ken hom, maar ons het nie daarmee groot geword nie. Ek ken dit nie reg nie. Watter land kom jy vandaan? Nee, maar ek het Pretoria land. Nee. Ons net nie groot op nagereg gewees nie. So wat het gebeur intussen as jy groot op nagereg? Ek het dit onlangs op Facebook terwyl ek resepte getoets het, het ek dit opgesit en die reaksie was oorweldigend geweest. En weet jy, mense eet dit nie meer nie. Dit ek sien dis nie meer vreeslik in kookboeke of enigiets. Ek dink dit is te veel werk. Ek want dit net roer en roer en roer. 'N roerende paar. Ek het net nou toe ons gegroet het ek gesê ek gaan rol op die tafel. Wat ek eintlik wou sê is ons gaan roer op die tafel. Van rol op die tafel klink na te veel pret. Ja, of jy het te veel geëet. En wat lekker is van ons splinternuwe reeks waarmee ons vanaand begin, is dat ons 'n borskap het van Icon se Wooden Products. Ja, en dit is die, ons gaan deur die hele reeks vir julle die verskillende produkte wys. Ons het voor nou een van hulle baie baie mooi bakke daar waarin ons eiers uitgepak het vir hierdie episode. Wel die mooiste blokke, hulle het bakke. Ja, ons gaan op ons houtblokke gaan ons baie werk. Ons gaan permanent op hulle werk. Ek is groen van jaloesie want ek wil die hele tyd net op dit werk. Dit is baie mooi produkte en wat wonderlik is van hierdie produkte Etienne, is ek like 'n mooi ding. Ja, nee, dit is pragtig. Dit is so. Ek hou baie van mooi goed en dis 'n mooi produk en ek hou van baie van natuurlike produkte soos 'n mooi houtproduk. Hierdie kook nogal mooi vinnig ja, en vinnig. So ek ons gaan vir julle dit wys deur die hele program en dan moet julle vreeslik beïndruk wees met ons en met veral met hulle. Dis 'n plaaslike produk, wel plaaslik uit die Kaap uit. Aftrek. Ja, hulle kom bly by die see. Ek het nie die voorreg om die see te bly nie, maar hy kom. Maar ons kry ons houte van die see af. So ons gaan op die Facebookblad gaan ons vir julle die hulle webadres opsit. Ja. So julle kan daar 'n bietjie meer gaan lees. So wat ons nou gaan doen, ek gaan hierdie alles net saam meng. Jy kan hom 'n klein bietjie af sit. Gaan hierdie eiers net breek. Want dit kom nou daarby.
Sien, dit is as jy hom nou so in die water sit voor die tyd. Ja, dan is dit vinnig. Dan is dit vinnig, want dit toe is jy nou sê ons gaan lank hier staan, toe dink ek ek sal maar moet. Ag, ek wil jou net iemand kry my af te los met die roer. Ek wil jou net mismoedig gemaak het, man. Jy het toe nou nie gewerk nie. So hier is ons 6 eiers. En hulle net klits. Ek dink jy kan hom eers afval. Ek het hom afgesit, so hy is. En kyk, die induksieplaatjie is mos baie maklik. Hy as jy vir hom afsit, is dit ijskoud. Die resep sê minder appelkooskonfyt. Ek sê moenie vir jou bang hou nie. So ek het hier definitief meer in. Omdat ek daarvan hou, ek maak hom gewoonlik ook waar dat daar stikke is. Dit ek skep teelepels vol in, maar hierdie resep sê jy moet alles meng. Daar is nie nou tyd vir stikke nie. Dan sal die suiker ook nou by sit. So, ons wil, kyk, hierdie is nou lekker pudding, maar ek gaan, want ons het navraag gekry voor, dat ons 'n bietjie soet goed en kos vir diabetes ook insit, en vir die verslankers, vir die banters, wat banting doen, en 'n groot ding is glutenvrye kos, so ek gaan 'n program, ons gaan 'n program of twee, gaan ek daar afstaan, om vir julle wat van meer gesonde kos hou, ook daar. En mense wat nie anders kan nie, hulle moet die glutenvrye kos eet. Ek is amper allergies is daarvoor. Een van hulle, dit lyk nie so as ek eet nie, maar ek is een van hulle. Jy vat maar die pyn en lyding. So af en toe. So wat ons nou gaan doen, ek gaan nou hierdie insit, jy moet hom net vir ons die hele tyd meng, Etienne, want jy wil nie, hy moet gaar word nie. Jy wil nie, as die eier inkom, moet hy dadelijk gaar word nie. Gooi hom so. Ja, ek hou van daai. Ja, daai stikkies. Stikkies is vir my baie, baie, baie lekker. Daar, my mond. En ek roer. En my, jy is goed met roer, so. Daar kom die stikkies nou. Etienne, jy kan vir ons daai pan spuit, of moet ek het vir jou? Toe maar, ek sal. Want hy is afgekoeld. Baie dankie. Spuit so na by my, want hy lyk ek jong, hè. As jy dit so kan deurbeweeg. Sien, daar is jou mengsel nou, daar kan jy nou, wat ons as kinders gepraat het van die eiertjies, kan jy mooi sien. So hy gaan nou lekker, terwyl hy bak, gaan hy lekker set. En dan kan jy vir ons net water onder in die bak, in die oonbak sit. Hier is dan vir jou vreugde. En dan hierdie kom daar in, so. Nou kan jy om na een kant sit, dat ons eerst daai klaar maak. Kos is op die tafel. Kos is op die tafel. Vir ons malva pudding benodig ons 250 ml strooisuiker, 15 ml appelkooskonfyt, 5 ml koeksoda, 30 ml botter, 125 ml melk, 2 eiers, 315 ml meel, 1 knypie sout en 5 ml asyn. En vir ons saus is dit 250 ml melk, 125 ml suiker, 125 ml botter, 60 ml limoensap en 60 ml brandewyn. Ok, wat ons hier gaan doen, ons gaan eerste ons eiers en ons suiker gaan saam verroom. Want kyk, in malva pudding kry ons 'n lekker saus oor. Ek het hierdie een so 'n bietjie met 'n kinkel gedoen. Dat ons ek meng hom met brandewyn en limoensap wat nogal baie vreugde in hom het. Wat is jou gunsteling pudding? Ek moet nou mooi dink. Ek is op 'n chocolate brownie. Dis waarvan ek hou. Wag, kom ek vra vir jou weer, wat jou gunsteling pudding? 'n Chocolate brownie, ek is jammer. Is chocolate brownie nie net 'n klein soet ding nie? Jy kan hom eet as dit as 'n nagereg met room. Ja. Reg dan. Ek is jammer, wil jy nie een van jou nageregte wat jy vandag maak is my gunstelinge nie. Dit word dalk 'n gunsteling vir al wat jy. Kan ek dit vinniger geleer het? So, ek gaan nou sommer dadelik gaan ek hierby die melk ook gooi. Ons hom goed inmeng. En dan is ons sout. Ek dink net ek knippie sout inkom. Sout is maar net
Jy gaan een vrou, kom, sit jy sout in pudding en dit is maar net om die geure uit te bring. En kom jou botter. Dan hierdie ene eet nog een bietjie botter op, so gaan ons sommer net dit so. Daar is hy. Ons botter lekker hier inmeng. Die volgorde. Ek maak nou hierdie volgorde net soos ek eintlik wil. Maar die belangrikste is dat jy jou nat bestanddele saam het in jou droë bestanddele. Ek gaan het weer sê, ek het nou hierdie hele proces het ek gemaak. Maar solank jy lekker eet, gee ek nou rarig nie om nie. Solank die nat bestanddele eerste ingaan en dan die droë is. Ja. Dit is die belangrikste. Iemand wil toch, kyk, dan moet ons ook sê, bak is 'n chemiese proces. So, dit is hoekom sekere goed en sekere hoeveelhede is, moet baie belangrik, ja. Ach, vir jy, ek het dit ook al anders omgedoen en dan proe dit ook maar lekker. So, ek seer my nie vreselik daaraan nie. Voor ek nou hierdie allemaal in het, gaan ek dan nou die appelkooskonfyt insit. Jy wil elke keer met die reusagtige lepel in uit. Hoekom weet ek? Nee, ek hou jou dop. En dan ons asyn, gooi ek hier laast by. En daar is hy. Nou moet ons net roer. Sal ek so lang vir jou die bak spuit? Hy, Etienne, is iemand so mooi vrou, hoe kan jy nou sê nee? So die malva pudding maak jy jou beslag aan, so basis jou koekgedeelte. Ek gaan hulle oond toe en dan kook jy moes in die saus. So as hy uitkom, is dit belangrik om die saus oor die warm pudding te gooi, so dat hy lekker intrek. Die oond stel ons op. Etienne, breek gauw vir ons net daar uit sê en dan bring jy die bak vir ons terug. Dan, jou oond stel ons op 180 grade. Vir al twee die puddings en hulle gaan so, die sago gaan 30 minute bak, hierdie gaan so 30 na 40 minute bak, toets hom maar. Jy weet, ek het nie een toets in die, ek steek so my mes in as hy uitkom. As hy skoon uitkom. As hy skoon uitkom, dan is hy reg. Baie dankie vir al julle positieve terugvoer, dit is vir ons rarig baie lekker om die positieve terugvoer te kry van allemaal. En dit maak jy moet waard om vir ure te sit, om vir julle lekker recepte te toets. En die toets, kyk. Ja. Ons lyk nie net so goed nie, ons eet so goed. Ons toets so goed. En dit is my vreselik lekker om te sien op die Facebookblad, dat hy nou reg sê, daar is studente. Ja. Wat nou ons kyk, want is bekostbare recepte, bejaardes wat kyk. En die ouwe garde, ja, wat sê, dit is so vinnig. Daar is een groot groep mense, ouderomsgroep, wat nou ons kyk. Ja, baie verskeidenheid. Baie, baie lekker. Om dit te sien. Het is wonderlik om terug te kom na die toets van Willie se resepte. Sy vriende is mal oor hierdie toets van die resepte. Want as hy begin toets, dan is die hele dorp is daar om te help. Ja, my budget is nie, maar hulle toets verskrikke graag saam. En dan moet ek hom ook sê, vra my uit oor my kookboek. Ja, Willie, jou kookboek. Wat gebeur met jou kookboek? Ek is so blij jy vraag my, want my kookboek is uiteindelik op pad. Ek is so opgewonde, ek werk 4 jaar aan die boek gewerk. En sy naam is daar sy engele in my kooskas. En dit gaan lekker recepte en my kinderherinnering stories gaan daar aan wees. En as alles gaan uitwerk, gaan ons hom binnenkort vir julle kan wees. Ons het die bak goed gespuit en nou gaan ons die beslag hier in. Ons kom daar insit. Etienne, sal jy vir my daar ene breng? Gaan jy alles dadelik insit? Ja. O, jy kan dit een bietje laat buiten staan, maar het gaan nie gaar word dat ons gaan nogal sukkel. So, nou gaan hulle oond toe. Gaan daar in inpas? Ja, hy gaan inpas. So, en hierdie ene, die lekker malva pudding, gaan langs om in. Lekker die om ons toe maak. En onthou, ons recepte, is op een dinsdag op ons Facebookblad. Ons het op die nieuwe manier op besluit om vir julle voor die tyd te wees. Daai vingertjie wat so kom is my vingertjie om te sê dit en dit en dit. So as jy het nou die selwe aand recept wil maak, dan sit en skryf jy het af. Anders kan jy die volgende dag ons Facebookblad besoek en daar kry jy al ons recepte. So 8 in die ochend is een bietje vroeg, ons admin dame, ons gaan nog vir julle wees in die breeks ergens hoe sy lyk, is bezig. So as nie 8 uur op is, sal ergens dier die dag sal die recepte opkom. So nou gaan ons, ek soek een roermachine, hierso, roermachine, gaan ons al hierdie goed gaan ons net saam maak. Dit is wat ons saus is. So Etienne, jy kan vir ons, jy weet my snapper chef na my vernoem.
Ek kook moes ook vinnig, kan nie so die hele dag staan nie. Nie te vinnig vir eers nie, dat ons eers die, want het is belangrik, dat jou suiker moet smelt, jou bestand, jou saus moet nie kook nie, en enige ding wat jy suiker in gebruik, as jy konfyt maak, enige iets, jou suiker moet eers smelt, voordat die saus moet kook, anders begin kook, anders gaan hy kristalliseer, en jy wil nie dit nie, dit is nie baie lekker nie. Kos is op die tafel. Kos is op die tafel. Kijk, Etienne, hoe lyk hy? Hy is heeltemal opgelos. Suiker is opgelos, hy het nog opgelos. Kijk, wat ek nou gaan doen, nou gaan ek net die botter, wat ek kan vir ons daar uitkrap. Etienne, jy krap toch so mooi. Met een klein lepel. Is jy krapperig? Met een klein lepel. Ja, ek gaan nou sommer alles bygooi. Moet nou nie skrik oor al brandewijn is nie. Vat een bykie daar uit die kouk uit en dan bere jy dit vir die pudding vir sondag. Omdat die alcohol kook alles uit, dus letterlijk hy gee net geer. As jy nou bang is met die barbecue en het gaan nou hierdie inkry, dan los jy dit uit, dan verdubbel jy net jou limoensap of jy vervang jou limoensap en brandewijn met meerder melk. Ja. So jy hoef nie hier nie, hierdie is absoluut meerder. Meer. Meerderder. Ok, meerderderder, jemel. Met meerderderder melk. Oeh, daar gaan weer een taalkundige brief geskryf word. Ergens gaan weer afgeleid. Nee, ek het al klaar. Afrikaanse juffrou. Ek het al klaar my hat uitgepluk. Ek denk, kan jy roer? Ek het ons lief, dat hy lekker by mekaar kom. En ek het die oude lepel in die hand. Iemand gaan pak slaker. Willie, wat moet die oude brandewijn gebruik? Wat kan die andere alcohol ook gebruik? Jy kan seker ander alcohol gebruik, die ding met brandewijn is, brandewijn gee een dieper geer. Ek dink nie met whisky ingooi. Sherry? Sherry kan baie nice werk. Ek dink ook jy kan hom nou afstel, hoor. Sherry, ek dink ek is een baie goeie keuse. Ek dink ook iets soos Amarula. Dit kan ook wel lekker geer, want dit gaan oor die geer. Dit gaan oor die geer wat jy insit. Ek dink een drank wat ek nou nie so insit nie, is whisky. Nou is bykie skerp. Daai gaan vir jou een affaire geef, vir jou gaan laat hardloop, dier die nacht. En vodka en gin en daai goed gaan ook nie lekker werk nie. Ek kook verskrikkelijk graag met sherry. Of poort. Ja, poort. Want hy gee baie lekker smaak en geer aan jou kost. En dan bedien, jy kan altyd hierdie gerechte met vla bedien, want dit is altyd lekker om hom by te sit. Oeh, as jylle kan ruik, hoe lekker dit ruik. Wat belangrik is met die saus, jy wil hom nie te dik heen nie, maar jy wil hy alles moet by mekaar kom, is een baie lekker combinatie. Oeh, die reuk van die limoensap en die brandewijn saam. Doen het vir. Man, wie het nou pudding nodig? Wie het nou kook en brandewijn nodig as jy kan malva pudding maak? Kyk, ons leer vir jylle op Kos by Tafel alles. So papa, bere bykie sarig aan. Oef, vir mama kan pudding maak sondag vir julle. Nee, mama sal moet steel. So, sodra ons puddingslaag gebak is, gaan ons na hierdie warm saus oorgooi en dan gaan Etienne vir ons een baie mooi tafel dek. Welkom terug by my insetsel van die program. Ek in die begin van die program gesê, ons gaan rol op die tafel. Nou, hierdie tafel is groot genoeg om op te rol. Maar wat ek eindelijk wou sê, is dat ons gaan roer op hierdie tafel. Nou, wat roer aan betref, ek gaan vir julle interessantheid wys net nou. Wat ons mee gaan begin, is ek gaan een wit loper op die tafel sit. En hierdie is eindelijk, as hy nou mooi kyk, is dit een stukkie kantgordijn, Hollandse kantgordijn. En ek gaan hom oor die tafel gooi, net so skuins, dat hy gedeelte van die tafel toemaak, nie die hele tafel nie. Gaan ek so skuins oorgooi, omdat ek net vir twee mense dek, gaan ek hom dan so gebruik. My middelpunt van die tafel, het ek dan hierdie prachtige orchidee, wat ek gaan neersit. Nou sy. En dan gaan ek verder aangaan met my wit. Ek het twee wit onderborde, wat ek gaan neersit.
En dit skep dadelijk een contrast op die tafel. Ek het my wit servette wat ek in die bord gaan neersit. Ek gaan hom in die onderkant van die bord neersit, laat hy afhang van die tafel af, so effentjies. Hy het hierdie prachtige kantgedeelte aan wat aanpas by die kant van my tafeldoek. En hier kom my roergedeelte. Ons gaan roer op stoelen. Kyk net hierdie twee prachtige borde. Wat ek dan gaan neersit as klein bordjies op my tafel. En dan my mes en virke gaan ek dan weerskante neersit. En dan, omdat hierdie 'n puddingtafel is, het ons dan 'n nageregtlepel wat ek aan die bokant gaan sit. Onthou net dat die nageregtlepels allemaal in dieselfde rigting moet kyk. Maar sy, ek het dit so neer. En dan het ek hierdie twee prachtige bekers wat ook aanpas by my stoele wat ek op my borde gaan neersit. En dan het ek warm plekhouers waar ons die puddingbakke op kan neersit wat in die oontyd kom. En dan het ons nageregbakkies. En hulle gaan ek dan net een kant hou tot Willie kom met sy nagereg en dan kan ons verder eet. Maar sy tafel is reg, eerste nagereg is op die tafel en hier kom Willie met sy tweede ene. Met een baie warm bak. Ene. Daar is ons lekker smaak. O, dit lyk baie, baie lekker. Nou Willie, ek kan nie wag nie. Nee, maar moet nie. Jy kan maar groot gaan. Waarvan wil jy? O, Willie, ek wil van hy saago probeer. Aangezien ek nie saago baie goed ken nie. Ja. Wil ek hom probeer. Ek sê jou nog reg kry. Baie dankie. Hier is een bykie van die onderste vreugde. Ook. En dan gaan ek verseker een bykie vla daar oorvat. Ja, nie mens kan nie. Anders nie. O, hierin is lek. Oeh, oeh. Kijk, hier is vir jou een vreugde wat hier uitspring. Van, hier is nou hierdie saus. Hoekom sal ek het nie? Natuurlijk. Die mens moet dadelijk inspring hier. Hierdie moet nou nie. Hoe proe dit? Baie lekker. Nie oortuig. Is regtig baie lekker. Is dit? Hou jy nou van saag? Ek moet nou vir jou sê, ek hou jy van. Ek sal kan gewoon raak jou. Hy is nie so geweldig soet nie. Hier, maar hier is ook een... Dis wat ek van hou. Hierdie brandewijn en limoensaus maak net dat hy, dat hierdie malva pudding, nou, net genoeg. Ja. Nou wil jy terwyl ons hierdie nageregte betakel, dink ek moet ons die kykers groet. Ja, ek dink so. Baie dankie dat jy saam met ons gekuier het. Ons gaan nou lekker verder eet. Maak seker jy is volgende week 7:30 voor die kassie. Tot dan, lekker kook jylle. Kos is op die tafel.